Prys die Here, wat 'n groot voorreg om vandag weer hier saam te wees in die kosbare heilige naam van Jesus Christus. Ons begin, ons einde, daar's niemand soos hy nie. Prys die Here. Kom ons raak stil vanmôre. Hemelse Vader, baie dankie Here vir u liefde, dankie Here vir u genade, dankie Here Jesus, dat u ons eerste lief gehad het met 'n liefde Here, wat Here geen mens kan bedink of kan doen nie. Here, dankie vir u kosbare liefde. Ons prys u heilige naam. Here, ek bid Vader, dat u my vandag sal wegsteek agter die ou ruwe kruis. Here, dat u goddelike doel vandag sal bereik in en deur hierdie diens. Dankie Here, prys u. My tema is vandag God ons verlosser, wat wil hê dat alle mense gered moet word en tot kennis van die waarheid kom. Hoe kan die menskind van die Here gered word as hy nie die woord van God hoor nie? Halleluja. Hoe kan jy kind van die Here groei in die kennis as jy nie die woord hoor nie? Hoe kan jy groei in die waarheid as jy nie die waarheid hoor nie? Mag God ons help dat elke prediker op hierdie aarde wat geroep is deur Jesus Christus, net God se waarheid sal verkondig. Kind van die Here, die tyd het te min geraak dat ons met fabels besig is, maar dat ons sal besig wees met die koning en sy werke. Halleluja, dat ons die waarheid, evangelis Janie Pretorius het altyd gesê, die waarheid is 'n narheid, maar hy hou my die gevaar uit, dat ons waarlik by die waarheid sal bly. 2 Petrus 3 vers 11, terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoedanig moet julle nie wees in julle heilige wandel en godsvrug nie. Hoor gou mooi wat sê die Petrus, hy sê terwyl al hierdie dinge vergaan. Weet jy, kind van die Here, hoe ouer 'n mens word, hoe meer word jy verseker dat dood is 'n werklikheid. As ons kyk na ons ouers, kind van die Here, ag weet jy, toe my oupa gesterf het, was dit reg, maar ons het geweet, hulle moet sterwe, maar toe dit by ons ouers kom, toe besef 'n mens, Here, maar hierdie byl gaan ook kap in ons bome, prys die Here. Dank die Here God vir sy goedheid, dat ek waarlik nog my 3 broers het, man. Ek wil sê, kom ons waardeer mekaar, kind van die Here, waardeer, as jy ouers het, waardeer hulle. As hulle dood is hulle baie lang dood, kind van die Here. Ag, ek wil sê, kind van die Here, waardeer hulle. As jy broers en susters in die vlees het, wees lief vir hulle, man. Net soos hulle is, moet hulle nie probeer verander om by jou aan te pas. Jy prys God, halleluja, terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoedanig moet julle nie wees in julle heilige wandel en godsvrug nie. Al hierdie dinge gaan verbygaan. God se woord sal nooit verander, die kind van die Here. Hy is vandag, môre tot in alle ewigheid dieselfde. As die mens hom kom verander, kind van God, dan sê God, as ons byvoeg, dan voeg hy die pla by. As hy wegneem, dan neem hy ons naam uit die boek van die lewe. Hoedanig moet julle heilige wandel en godsvrug nie wees nie. Elke dag, kind van die Here, moet ons onsself vra, Here, is ek gereed as jy kom, Here? Is daar nie skeidsmure tussen my en nie? Die skeidsmure kom nooit van die Here nie. Dis altyd van ons, kind van die Here, halleluja. Hoedanig moet ons wees aan heiligmaking en godsvrugtig lewe. Kind van die Here, ek sê weer, die wêreld is moeg geploeg, man, prys gepreek, kind van die Here. Die wêreld wil weer sien, maar dit is 'n kind van God. Maar God my help dat ek altyd deur so sal wees. Julle wat sy koms, hoor mooi vandag, julle wat sy koms van die dag van God verwag en verhaas. Verwag jy nog die koms van die Here? O man, ek wil weer sê, mense praat die laaste ruk weggeraping, verdrukking, maar weet jy, in 'n oogwink sê die Here, in 'n oogwink, kind van die Here, kan dit die basuin wees wat vir jou blaas, en moet jy jou God ontmoet, is jy gereed, kind van die Here, en hoe verhaas ons die koms van die Here? Weet jy, elkeen dit wat ek nou doen, is om te verhaas, kind van die Here, halleluja, om sy koms te verhaas,
is ek besig om die woord van God te bring. Weet jy, Jesus, kind van die Here, het elke mens so lief. Hy het elke mens gemaak. Hy sê 'n aannemer van 'n persoon nie. Hy het elke mens gemaak, kind van God. Halleluja, hoor gou mooi. Hoekom het hy ons gemaak? Om die ewige lewe. Hy het die mens gemaak om saam met die mens gemeenskap te hê en saam met hom te wandel. Weet jy, ek wil vandag vir jou sê, die mense sê die teehouer is die Heilige Gees en die kinders van die Here. Nee, kind van die Here, Jesus sal nooit kom voor die laaste mens op aarde die woord van God gehoor het nie. As dit gebeur, wil ek vandag vir jou sê, kyk na die vyeboom en sien dat sy takke sag kom word het. Prys die Here, man. Ek bid dat elke wedergebore kind van die Here die sal begin om die koms van die Here te verhaas. Hoekom? Om God se woord uit te bring vir die verlore wêreld daar buite, waardeur die hemel deur vuur sal vergaan en die elemente sal verbrand en versmelt. Halleluja, jare terug het ons gesê, dis onmoontlik, maar nou met 'n atoombom, kind van die Here, en jou vleis val van jou geraamte af, prys die Here, halleluja. Hierdie dinge het God alles geweet. Ek sê weer, ons kan nooit God onverhoeds betrap nie. Hy is bekend met alles, prys die Here. Maar ons verwag volgens sy belofte. Glo jy nog aan God se belofte? Ek wil vanmôre vir jou sê, ek sit vanmôre hier in my sitkamertjie. Man, ek is vanmôre bly dat daar beloftes is wat God vir my gemaak het. Maar ons verwag volgens sy belofte. Hy het ook 'n belofte gemaak, 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde, waarin geregtigheid woon. O kind van die Here, dan sal geen diskriminasie meer wees nie, kind van die Here, maar almal wat hom aangeneem het, sal kinders van God genoem word. Halleluja, prys die Here. O, halleluja, ons gaan saam met die engele jubel en juig, 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde, prys die Here. Dit is wat my God se woord sê. Daarom, geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, het ons nog 'n verwagting. Het jy nog jou eerste liefde? Staan jy nog vas, kind van die Here? Strewe jy elke dag en sê, Here, ek moet heilig maak en najag. Ek moet nader aan U beweeg. Daarom, geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, watter dinge? Die wederkoms van die Here. O nee, klomp geld nie, kind van die Here, nie dat die land se ekonomie sal verbeter, dat ek meer geld kan maak, maar die koms van die Here Jesus. Sien jy nog uit vir die koms van die Here? Is jou saak so reg met die Here dat jy weet, Here, as jy nou kom, dan gaan ek saam. Beywer julle dan dat julle vlekkeloos en onberispelik voor hom gevind mag word in vrede. Het jy vanmôre vrede in jou hart? Weet jy vanmôre, Jesus, as jy kom op die wolke, is ek gereed om my God te ontmoet. As jy kom, Here, dan gaan ek nie agterbly nie, prys die Here. 'n Vlekkeloos man, weet jy, daar's niemand wat vlekkeloos is, die pastoor, maar ek wil vanmôre vir jou sê, beywer jou om onberispelik voor God te staan. Hoe kry jy dit? Ek wil weer sê, hierdie is so in teenstelling met wat die mens verkondig, baie kerke verkondig. Een keer 'n kindjie van liewe Jesus, altyd, ons kan maar Sondag soos ons wil, ons val maar net vanaand op die voete, op ons knieë voor die Here, en bely ons hart uit nie, hoor jy wat sê, julle vlekkeloos en onberispelik voor hom gevind mag word in vrede. Weet jy wat 'n vrede het? Weet jy wat gee jou vrede? Dat jy weet dat jou saak met die Here reg is. Halleluja, onberispelik. Pastoor, ek sê weer, weet jy, alles wat onder die bloed is onberispelik. So daarom moet ons elke liewe dag ons sonde en ons ongeregtigheid voor hom bely en sê, Here God, ek vergewe my sonde, was my nie kosbare bloed. Here, dat ek vlekkeloos voor U sal staan. Ek wil vir jou sê, geen sonde sal die koninkryk van God beerwe nie. Maar pastoor, wie kan dit dan maak? Hy sê wat by die mens onmoontlik is by God moontlik. Halleluja. Nadat julle dan
vooruit weet, geliefdes, ons weet, niemand op hierdie aarde, weet jy, Jesus voor hy opvaar, toe sê hy, nou is alle onkunde oorgesien, nou moet almal hulle bekeer, halleluja, hoor gou, nadat julle dan vooruit, nou dat julle dan vooruit weet, geliefdes, moet julle op julle hoede wees, waak en bid altyd deur, kind van die Here, en dat julle nie miskien meegesleep word, deur die dwalinge van sedelose mense. O, kind van die Here, ek wil vanmôre vir jou sê, kies jou vriende reg, moenie sedelose mense as vriende, wat sê, ag man, dit is die sonde nie, kom ons gaan maar aan met ons lewe, môre sterwe ons, o nee, dan sê ek, weet, môre sterwe ek, daarom moet ek nou gereed wees, sedelose mense, en wegval uit julle vastigheid nie. Ons het 'n rots, Jesus Christus, 'n vaste vertroue in die dinge wat ons nie sien nie, maar dit wat ons glo, halleluja, ons glo tot ons gaan sien. Moenie kind van die Here met sedelose mense, sodat jy wegval uit jou eie vastige beginsels, man. Bly by die Here, skuil by die Here, vra die Here om vir jou regte vriende te gee, halleluja. Maar jy moet toeneem in die genade en kennis van ons Here en Saligmaker, julle moet toeneem in die genade. Wat wil die Here vandag sê? Kan ons maar sondig dat die genade groter word? O nee, ons as mense moet meer genadig word vir ander mense. Die kerk moet weer genadig word vir die sondaar. Prys God, man, en pastoor, ons visiemoderator sê nou die dag, dit is tyd wat daar weer agter in die kerk plek gemaak word vir dronkaards. Ek prys God, man, ek prys God dat hy altyd by my kerk agter 'n plek is vir dronk mense, man, dis God se genade, halleluja, want ek weet, ek was daar gewees, hoor gou mooi, maar julle moet toeneem in die genade en kennis, ons moet kennis van God se woord kry, anders te glo ons elke ding van die Here, anders te word ons rondgegooi deur die branders, kind van die Here, dans ons soos die gras in die veld, vandag so, môre so, ons moet 'n kennis hê van God se woord, halleluja, prys die Here en Saligmaker Jesus Christus. Aan hom kom die heerlikheid toe, nie aan my nie, nie aan lede in Christus Kerk of die PPK of die AGS of die NG Kerk, aan hom, aan Jesus Christus kom toe die heerlikheid toe, nou sowel as die dag van die ewigheid, amen. Nou, kind van die Here, moet ons elke dag besef, Here, ek moet genade hê, Here, want u genade was vir my genoeg, ek moet kennis opbou, sodat ek weet jy wat, kind van die Here, wat het die kind van God nodig, onderskeiding van gees, dat ons sal weet, hierdie is van die Here, en hierdie is nie van die Here nie, of verag jy die rykdom van sy goedertierenheid. Vandag staan ons nog in die rykdom van sy goedertierenheid. O kind van die Here, hy wil vandag nog vir ons goed doen, halleluja, en verdraagsaamheid. Hy verdra my nog, man. Daarom moet ons mekaar verdra. Moenie sê, ja, ek sal jou lief hê as jy so maak, en nie, wees lief vir mense, vir elke mens op hierdie aarde, so ver soos dit moontlik is. Jaag die vrede na. Kyk gou mooi of verwag jy die rykdom van sy goedertierenheid en verdraagsaamheid en lankmoedig. Hy's lankmoedig, kind van, weet jy, Jesus, hy kom daar. Die woord van die Here sê, hy kom maar by die boom, by die vyeboom wat die vrug dra nie, en hy sê, kap hom uit en werp hom in die diepste, daar waar die vuur brand. En weet jy wat sê Jesus? Hy sê, tuinier, kom ons gee hom nog 'n kans, kom ons gee hom nog 'n bietjie kunsmis, kom ons gee hom nog 'n bietjie liefde, kom ons plaas hom nog 'n bietjie by 'n gemeente wat omgee, halleluja, omdat jy nie besef dat die goedertierenheid van God jou tot bekering wil lei nie. Vanmôre wil ek vir jou sê, die goedertierenheid, die lankmoedigheid, die verdraagsaamheid van Jesus wil vanmôre vir my en vir jou sê, my kind, vandag is die wel aangename dag, wil ons hier vanmôre opnuut kom na die Here toe, terwyl hierdie dinge dan vergaan, hierdie liggaam,
Hy gaan vergaan, kind van die Here. Halleluja. Ek wil vanmôre vir jou sê, God sê, maak vir jou skatte in die hemel bymekaar. Vanmôre sê Jesus, ons God en ons verlosser, wat wil hê dat alle mense gered word en tot kennis van die waarheid kom. Sê vanmôre vir my en vir jou, vir elkeen van ons sê hy vanmôre prys die Here, of verag jy die rykdom? Vanmôre is dit 'n rykdom. Hy sê vanmôre kom net soos jy is, kom kniel by die kruis. Sy goedertierenheid en sy verdraagsaamheid en sy lankmoedigheid, omdat jy nie besef dat die goedertierenheid van God jou tot bekering wil lei nie. Wil jy nie vanmôre saam met my sê, Here, ek kom vanmôre net soos ek is. Here, ek wil vanmôre opnuut my kniekoppe buig voor hierdie lewende God. Here, vanmôre is u goedertierenheid. Here, vanmôre is u verdraagsaamheid. Die rykdom van u genade is vanmôre nog hier. Here, ek wil vra, kom skryf my naam in die boek van die lewe. Here, ek bely vanmôre ek is 'n sondaar en dit ontbreek my aan die heerlikheid van God. Maar Here, u woord sê almal wat my aangeneem het, hulle sal kinders van God genoem word. Here, ek wil vanmôre u opnuut aanneem, Here, en vra Hemelse Vader, hou my styf vas. Here, ek kan u nie hou vas nie, want Here, ek het die gewoonte om te laat los, maar Here, wil u my vashou in Jesus naam. Dankie Here, elkeen wat vanmôre saam met my gebid het, sê vanmôre vir die Here baie dankie Here. There's a new name written in heaven. Halleluja. Prys die Here en bly by die Here en skuil by die Here. Halleluja. Jesus het jou baie lief. Mag Jesus jou seën, versterk en help in Jesus naam. Die Here seën, gaan in die vrede van Jesus. Amen en amen.